jou vader vir jou onmiddellike behoeftes. Ek vra die mense wat hierdie pad reeds gestap het om op hierdie oomblik saam met my vader te vertrou. Elke een van julle op hierdie oomblik. Al die res van julle, allemaal van julle. Ek wil hê julle op hierdie oomblik julle oë toemaak. Ek wil hê op hierdie oomblik dink, wat is jou onmiddellike behoefte? Onthou wat ons nou net gesê. Wat is jou onmiddellike behoefte? Ek vra vir jou op die oomblik om dit voor vader te lê, net daar waar jy is. Sê vir vader wat op hierdie oomblik jou onmiddellike behoefte is. Sal ons allemaal saam dit vir hom sê, terwyl jy ook, daai vader, dankie dat terwyl ons hier sit, jy vervul elke behoefte wat ons nodig het. Vader, want terwyl ons op hierdie oomblik hier sit, het ons genoeg. Ons verklaar dit voor u. Ons behoefte is, vader, dit wat mense uitgespreek het, om u beter te leer ken, om nader in die gees te wees, want niemand wat hier sit het op hierdie oomblik enige fisiese behoeftes van geld of enige iets nodig. Maar elke een het 'n behoefte na meer van u. Daarom bid ek in die naam van Yeshua dat u daardie behoeftes vervul deur die Gees. Vader, openbaar u self in 'n groter manier. Openbaar jouself op 'n duidelike manier aan die kinders, om na u te soek, om na u te bid, en nie na dinge nie. En om te begeer en te verlang na u, en die teenwoordigheid, en nie na fisiese dinge. Dankie Vader, dat u dit voorsien het, in die naam van Yeshua, dat u vir elke een, 'n groot openbaring gee van jouself. In naam van Yeshua. Amen. Kom denk ons altyd aan die finansiële, fisiese, gewone. In plaas van aan dit wat Vader vir ons wil gee. Bid vir ander wat nie kos het nie in die wêreld. Ek waarborg jou, volgens die Bybelse beginsels, is die beste manier om te sorg dat ek môre kos in my huis het, is om te bid vir die wat nie kos het in hulle huis. Dis 'n Bybelse beginsel. Bid vir die verwydering van die rede vir hongersnood, wat eintlik is omdat mense God nie ken nie. Behoefte van die gesin, die gemeente, die land. Bid vir hulle behoeftes. Hou op na jouself kyk. Die behoeftes van hierdie mense is om Vader beter te leer ken. Die behoeftes is om by Yeshua as verlosser uit te kom. En ons dink altyd aan verkeerde dinge. Vra vir wysheid van Vader oor die redes is wat die mense nie het nie. En vra vir geleenthede en wysheid om te kan gee. Van die begin van my lewe af, ek het nou die dag my getuienis vir julle gegee, maar van die begin van tye af het Vader vir ons geleer, die beste manier wat daar is om te ontvang, is om te gee. Nie omdat ek gee nie, maar omdat ek Vader se beginsels van vrygewigheid toepas. Nee, ek sal nie kry omdat ek gee nie, maar ek sal kry, want ek weet wat Vader, God is wat gee. Die verhoudingsverklaring, hy gaan dan nie sê, vergewe wat ons verkeerd gedoen het, net soos ons ook, hulle wat aan ons verkeerd gedoen het, vergewe. Nou as ek kyk na die vorm van daar die gebed, dan is het geen wonder dat mense nie vergewe word nie. Maar
Want Vader, want ek sê dan vir Vader, vergewe my net soos ek ander vergewe. So as ek hulle nie vergewe nie, en het nog steeds onthou, en het teen hulle hou, en het wacht dat die dag dat het terugbetaal word. Hoe kan God my vergewe as dit is hoe ek vergewe? Wat het ons gesê beteken die woord vergewe? Dit het nie gebeur. En is een woord wat ons nog moet leer doen. Is die woord vergifnis wat ons nog moet begin verstaan. Want die betekenis van die woord is, dit het nie gebeur nie. Ek kan dit nie onthou nie. Ek kan dit nie nog steeds teen iemand hou nie. As ek sê vergewe, beteken dit, dit het nie gebeur nie. En as iemand kom en hy vraag vir vergifnis, dan sê die Bybel, ek gee nie om of ernstig is nie, as hy vir vergifnis vraag, moet ek dit vir hom gee. Al is dit 7x70 keer. Nou 7x70 keer, mense, is een redelike hoeveelheid per uur. Want jy sien in die Bybel het hy nie gesê vir hoe lang tyd nie. Gevra jy hoe dikwels moet ons vergewe, en hy sê 7x70 keer, hy het nie gesê per maand of per jaar nie, hy het gesê 7x70 keer per uur, ons moet begin dink soos Vader dink, ons moet begin sien wat hy sien, Heer soek jou hart, vergewe en word vergeef. Deur soek jou hart vir hulle waarteen jy goed hou. Versoek jou hart en gaan maak reg met mense. Ontvang sy vergifnis vir jou persoonlike en privaat sondes, jou trots, jou jaloesie, deur die sterwe en bloed van Jesus. Sonder eerlikheid, mense, is daar nie vergifnis nie. Dit help nie om goed weg te steek nie. Sonder eerlikheid is daar nie vergifnis nie. Dit gaan ook oor oortredings. Alles wat ons verkeerd doen, sondes en oortredings, wetend en onwetend. Die oomblik as jy dit uitvind, maak dit reg. Maak reg met mense, dis restitusie. Maak seker jy is skoon voor God. Moet nie verskoning soek vir jou sondes, of dit minder sleg maak nie. Die kleinste van sondes wat daar is, veroorsaak die sterwe van Jesus aan die kruis. Die kleinste van sondes wat daar was, het gesorg dat die bok en die skaap sy bloed geneem word op pad na die tabernakel. Volgende word daar een oorlogsverklaring gemaakt in hierdie gebed, en bring ons nie in toetsing nie, maar bevry ons van boosheid. As vertalings wat sê, maar bring ons nie in versoeking nie, is een godslasterlijke stelling. God versoek niemand nie, sê die Bybel. God kan niemand in versoeking bring nie. God sal nie sonde oor jou bring en kyk of jy dit doen nie. Dit is een versoeking. God bring een toets vir sy kind. Ons kan vir hom vra om die toetse weg te vat, sodat ons lewe in rustigheid en vrede voor hom kan wees. God versoek niemand nie. Bid vir krag in sy toetsing en wysheid om die vyandse aanvalle te weerstaan. Weerstaan die duivel en hy sal vir jou weglig, sê Jakob. Vra dat Vader jou vooruit sal waarsku teen aanvalle en versoekings, want Vader het gesê, ek maak aan my kinders dit vooruit bekend wat sal gebeur. Vra vir Vader, vir waarskuwings, vir Satan en sy aanval. Kondig jou oorwinning oor hom aan, elke keer, wanneer jy opgestaan het, en Satan sy magte gestaan het, sê dit vir hom. Kondig dit aan, hardop, onthou nie, die duivel kan nie gedagtes lees nie. So as jy dit verklaar voor Vader, doen dit hardop, so dat hy dit kan hoor.
Moet nie bid tot Satan. Daar's baie mense wat met die duivel praat. Praat nie met die duivel nie, praat met Vader. Jy sê vir hom dankie vir die oorwinning. Jy sê vir hom dankie vir dit wat hy doen in jou lewe. En vra die Vader om jou van verleiding en foute te weerhou, vir al die swakpunte wat jy het. Elke mens het 'n swakpunt dalk iewers. Een persoon weet dat sy swakpunt was vrouens. So al wat jy Vader vra is vra vir Vader om vir jou wysheid te gee hoe om met vrouens te werk. Party se swakpunt was gewees, jy weet 'n potlood wat op die lessenaar lê of 'n uitveer by die werk en ons laai dit maar somme in, want dit is mos maar ons vat dit saam. Dis diefstal. Party se swakpunte, jy weet, is ander mense se beursies. Meeste van die vrouens se swakpunte. Hulle man se beursies nie. Nee, ek spot so. Vrouens hard werk hard vir wat hulle het. In ander woorde, mense het swakpunte. Vra vir Vader die wysheid en die krag en bly weg van jou swakpunte af. Daar's mense wat in hulle ou lewe pornografie gedoen het. Maar nou gaan hulle op die internet nog steeds op sites wat hierdie goeters moontlikheid dat hulle opbring. Jy soek vir moeilikheid. Bly weg van alle moontlikhede van jou swakpunt. En as daai goed jou swakpunte is, mense bly weg van die internet. Punt. Jy het hom nie regtig nodig nie. Mosé het klaar gekom sonder die internet. My waarheid te sê, Mosé het die hele tabernakel gebou en hy het nie een keer vir oom Google gevra nie. Moses.com is 'n oulike site. Trek die volle wapenrusting aan elke dag. Maak seker dat jy bestand is met die gordel van waarheid. Want as ons waarheid vat om ons lende te omgord, dan kan die leeu nie binnendring nie. Maak seker dat ons die waarheid as wapenrusting het om alles mee vas te bind te midde van al die wapenrusting. Trek jouself aan met die gesalfde een. Hy sê dit vir ons dikwels in die Bybel. Trek jou aan met die gesalfde een. Laat die gesalfde een oor jou wees. Hy is jou klere. Hy is binne jou. Hy is die een wat deur jy leef. Dan kan ons nie probleme hê nie. Hierdie deel, die goue wierook altaar, wat hier staan in die afgesonderde plek, is 'n besondere konsep. Dan kom ons by die danksegging verklaring. Want aan u behoort die koningskap, die wonderwerkende krag, die eer, lof en aanbidding tot in ewigheid. Ons kan hierdie dinge vir hom vra, want dit krag behoort aan hom. Ons kan hierdie dinge vir hom vra, want hy is die enigste een wat dit kan werk. Ons kan hierdie dinge vir hom vra, want die koningskap is syne. Hy is die koning. Dis die rede hoekom ons dit kan vra. Geniet die teenwoordigheid van Vader deur lofprysing en aanbidding. Die enigste tyd wat mense in lofsange en lofprysing tot Vader is, as ons in byeenkomste by mekaar is. Maar die gebed wat Yeshua vir ons gegee het as voorbeeld, het in hom ingesluit ook lofprysing en aanbidding en eer en lof tot hom. Jy hoef nie net in die stort te sing nie. Jy kan hom loof en prys terwyl jy bid, terwyl jy in sy teenwoordigheid kom, terwyl jy in jou voertuig ry. En as jy musiek nodig het, vra vir Tabitha. Sy het baie, hierdie stokkie wat ek op die oomblik daar ingedruk het, wat op selfone pas, so tussen hakkies, so nie op iPhone nie, maar op gewone selfone, vir gewone mense. En die USB is wat in enige rekenaar of ding kan prak, hy het iets so 600 liedjies op, as die kar druk wat ons mee ry, en hy somme net 'n kombinasie van liedjies om Vader te loof en te prys. So as jy tekort het, dan weet hy nog meer, of sy het haar laptop hier so, sy vir jou gee, die goed is daar, net om hom te loof en te prys en sy naam groot te maak, of weet jy wat, doen wat die Bybel sê en sing nuwe liedere vir die Vader. Almal kan dit doen. Want dit is net jouself. Want is jou openheid teenoor Vader wat nuwe liedere vir hom kan sing.
die Bybel sê ons moet dit doen, doen dit. Sy autoriteit en sy almag mense moet ons besing, erken, herken God se vermoë en mag en dank kom in vertroue vir die antwoorde op jou gebed. Vertroue beteken om dit te sien voordat dit is. Dit staan in Hebreërs. Ware aanbidding volgens die Bybelse definisie is om plat op jou maag voor God te lê. Die woord wat gebruik word vir aanbidding in die Bybel beteken prostration, beteken om plat op jou maag te lê voor God. Dis ware aanbidding. Piet is nou nie meer in die land nie, hy is nou in Australië, maar toe ons baie klein was, en ons was basis 2-3 gesinne, en Piet ons ouderling, en ons het hierdie pad begin stap, het ons ook gehelp met die editing, so tussen haakies. Terwyl ons hierdie pad begin stap het, en deze was met die woord, het toen Piet hierdie beginsel ontdek, en na die eerste week het hy na ons toe teruggekom en gesê, Gerrie, ek kan nie vir jou verduidelik nie. Maar van dat ek ontdek het, wat het beteken om op my aangezicht voor God te lê, kan ek nie glo, ek het om vroeger geken. Ontdek die betekenis van ware aanbidding op jou aangezicht voor Vader. Ernstig vir hom. Plat op jou gezicht voor God. En al die dinge wat ons nou net gesê het, dis waar. Wat die woord amen is wat mense gebruik, wat eintlik net beteken, ek sê, dis waar. Ons afsluit met Psalm 141 vers 2. Laat my gebed voor u wees, soos wierook. Kan jy sien waar kom die goue wierook altaar vandaan? En die oplig van my hande, soos die aandoffer. En dis een mooi gebed. Wat een gebed is dit? Vader, laat my gebed wees, soos wierook. En die oplig van my hande, soos die aandgebed. Ek weet of jy weet nie, maar Israeliese mans bid altyd met hulle hande opgehef en opgelig na Vader. En die betekenis van die sin in die Bybel wat sê Abba Vader in Afrikaans is eindelijk Vader my Vader. In Hebreeus. Daarom sê julle dikwels hoor ons gebruik. Dit is die manier waarop Vader aangespreek. 'N prysoffer tot God in gebed, lofpryse en aanbidding. Dit moet ons lewe wees. Onthou waar ons is op die oomblik. Ons is in die afgesonderde plek, besig om in te beweeg met die wierook altaar in die volle teenwoordigheid van Vader. Ons het gekom tot hier. Ons het die plek bereik om hier te kan wees, om te kan ingaan in die volheid van die afgesonderde plek. Maar daar is nog een gesindheid wat ons moet aanleer, voordat ons daar kan kom. Ek wil hê elkeen moet net 'n oomblik neem. Kom ons maak ons oë toe, van die begin af wat ons nou gedoen het. Ek wil hê jy moet dit asseblief net speel dit weer deur jou gedagtes. Dit is ontsettend noodsaaklik op die oomblik. Voordat ons verder gaan, ons wil niemand verloor nie. Speel dit in jou gedagtes. Maak seker dat jy verstaan wat is dit wat Vader vir ons sê in gesprek. Vader, jy weet waar ons staan op hierdie oomblik. Jy weet ons afhanklikheid van jy alleen. Ons het hier gekom. Deur die deur Yeshua, waar ons onsself kon offer op die altaar. Onsself afbreek. Gereinig, skoongemaak, nuwe mens. Opstaan, leef as 'n nuwe mens uit die water. Ingegaan deur die gordyn. Die lig van die woord, die boodskap en die gees.
in eenheid met mekaar, maar meer in eenheid met u. Ons gekom op die plek waar het wonderlijk is dat ons met u kan communiceren. En ons kan instap in die volheid van uw teenwoordigheid. Maar Vader, het is so makkelijk voor ons om te komen tot hier en te denken ons het iets bereik. Leer ons nou hoe ons kan ingaan in die meest afgesonderde plek. Ja, dier gebrokenheid, soos u ons geleer het vanochtend. Leer ons nou in nederigheid, in die naam van Jesus. Amen.